Kan nie glo ons is actually hier. Ons het dit gemaak. Jou droom het gerealiseer, jou vision. Hoe perfek het alles nie uitgedraai nie. Lals, ons is getroud. Al hierdie mense wat hier sit, het vir jou en Willie so lief. En julle kan baie dankbaar wees vir dit. Dit is ongelooflike voorreg. Julle is lyk almal pragtig. Julle het so in Lara se vibe ingepas wat sy gekies het en yeah, all like beautiful. Ons is baie bly om nog 'n sussie by te kry, Lara. Willie, jy het baie goed gekies. Sy Kan ons net gou 'n oomblik vat om te beleef hoe ongelooflik my bruid is. Hoe pragtig. Contigo yo me gano todo. Confío en Dios y nosotros. Welkom aan almal. Ons staan hier vandag in die teenwoordigheid van God en vriende en familie om waarde en erkenning te gee een van die grootste en die mooiste oomblikke in 'n mens se lewe. Ons wens julle die beste toe en ons staan almal hier so as getuienis vir ware liefde wat die twee van julle met mekaar dien. Thank you, Jesus, that I'm in this beautiful place with surrounded by people that I extremely I'm sucking it in. But Jesus, please help me to just soak it all in and just remember that 1 in 65 people at this wedding loves me. And I love you, Jesus, and thank you for I have the nation gonna talk to you. Thank you for everything that you've done so far, and pray about me and Willie's marriage, that you will be in it, that you will bless our union, and that you will bless our friendships with all these people for many, many more years to come. I pray this in your name. Amen. Amen. Oh, no. No, Laura, stop. I'm getting you a tissue. Thank you. Oh, it's not the end of the world, it's the first tears of many. Yeah. Ek onthou baie goed my heel eerste indruk van Willie en ek dink dit is wat meeste mense sal sê die eerste keer wat hulle vir Willie ontmoet, is jy kry die indruk van hierdie is 'n verskriklike nice ou. Ek sal met hom kan vriende wees. Willie, ons is so dankbaar om vir jou 'n boetie te noem. En ek dink my ma en pa ook, want gelukkig is jy 'n normale een. Waar is Tiaan? Ek is verbaas jy het nie 'n hoed aan nie. Ek dink hierdie is die eerste keer wat ek die agterkant van jou kop sien. Ek dink jy is miskien kaalkop om eerlik te wees. Lara, dis nou 9 jaar vandat ek vir Willie ontmoet het. Ek het nou al baie versions van Willie gesien, maar die rustigste, die liefdevolste en die mees selfversekerde Willie wat ek ken, is die Willie wat bestaan het vandat julle uitgaan. Ek het jou al lank al lief soos 'n boetie, maar ek is baie bly ons kon dit vandag official maak. Ek hoop jy geniet dit om met Lara oud te word, soos wat ek het geniet dit om saam met haar groot te word. Vir Willie, 'n absolute wonderlike mens. Lala, wow, jy lyk beautiful vandag. Soos regtig. Ek weet almal sê die bruid lyk altyd mooi op haar troudag, maar jy lyk besonder en ek kan nie glo my baba sussie is nou all grown up nie. Dit voel soos gister wat ons in Campus Ski gesit het. Ek praat met Benay en Amber en sy ons vertel so jy was in jou Zen without men era. En vir almal liefdesadvies gegee terwyl hierdie singles een in die kamer was. Very enthusiastic, Maria. En ja, nou sit jy met Willie en julle is getroud. Lala, daar is nie baie mense wat jou en my verhouding en ons band kan verstaan nie. Vier mekaar se suksesse, ons voel mekaar se seer. Maar vandag wil ek vir jou sê, ek vier jou geluk 100% saam met jou. Viviendo. Y abrigo era el deseo de encontrarte. Si te cansas de seguir, te puedo sostener. Oh, I love it. Jy wil net hê almal moet voel God se teenwoordigheid is hierso. Mense moet dit kan sien in julle liefde en die dag en dit aanvoel. En ek moet sê, soos wat mense na die berge kyk, die wind deur die blare, soos hoor waai, die reën wat val. Jo, jy gaan ons. Ek beloof ek sal nie, ek gaan myself regkry. Okay. Jesus is hierso. En sy Heilige Gees is hier tussen ons almal. En ek dink Jesus hou 'n groot partytjie in die hemel vandag. Mag julle elke dag opnuut die skoonheid van sy liefde en goedheid ervaar en mekaar aanmoedig en saamgroei in geloof en hoop. Ek is so lief vir jou. Jy is die mooiste bruid wat al ooit bestaan het. Guarantee.